Hallo, hallo, hallo julle. Hoop dit gaan goed saam met julle. 'N Skoolvakansie buitekant. Kos moet gemaak word, kinders bly aan mekaar honger. But anyway, ek het mos gesê ek gaan terugkom. Vir julle wys 'n maklike way om bietjie agni te maak, né? Ek het biryani mix. Enige biryani mix wat jy kan kry. Hy het mos alles in. Hy het karmong, hy het everything in, né? Pak jy van daai. En dan moet hulle eintlik gekoop het, die kinders winkel toe gesê, maar hulle het verkeerd goed. Hulle het gekom met agni masala, maar hulle het gekom met biryani masala wat ook alright is. Ons gaan dit gebruik en ons gaan agni maak. Kom, ons gaan gou die uie insit, die vleis aan die gang kry. My rys is al besig om te soak. Afgespoel. Hy soak in die water in. So vir hom gaan ons ook net ingooi. My aardappels gaan ek nou in 'n sakkie sit. En in die microwave steam. Julle ken mos hy move. So kom ons maak gou. Nee, maar dit is wel maar. Gaan ons ons laaste bietjie garlic. Nee, laaste bietjie gaan uitkrap, uitkrap. Moenie worry, my hande is gewas. Nou toe julle nog aan ons in met ons biryani mix net. Ek gaan so die helfte van die pakkie ingooi. Helfte van die pakkie gaan in. Gaan nou lekker braai. Dan gaan ons in met 'n bietjie water. Vir ons spice om lekker te brys, né? Julle, daai pakkie het nie lekker bay leaves in gehad nie, so in gaan in met 'n paar bay leaves ook by, né? Ons gaan hom nou lekker laat kook. Dit is 'n spice lekker brys hierso, né? Julle weet hoe as ons begin die olietjie sien daarso, dan is hy reg. Ons gaan die vleisie ingooi. Nou het julle ons spices lekker gebrys met ons onions en ons dry spice. Ons gaan nou in met wat ook al vleis, of het nou hoender is, of het bees is, of het wat is, of het pork is, wat ever jy ingooi. Hier is maar 'n bietjie van steak en wat is nog wat naam vleis, ander vleis. Gaan hom gewoon lekker koud. Dan gaan ons hom toemaak. Hulle gaan nog kook tot so gaar. Nou water in sit. Toe, dan kom ons daar. Julle, kom ons gooi sommer klaar bietjie sout in, hè. Ek weet nie 'n bietjie soutie, soveel jy in wil gooi, alright? Dat is nou seker so, dat is net twee, seker twee lepeltjies van nou. Onthou ons kook rys, rys need baie sout, né? Right nou julle, ons vleis is nou gaar, né? Daar ons ingaan met ons rys. My rys het ons al lekker hier ingesoak, so ons gaan hom nou ingooi. Julle, my rys is in, sien julle daar so, die water is bo oor die rys. So, ek gaan nou nog 'n bietjie sout by gooi, dan gaan ons hom laat droog kook, né? Soos ek gesê het, is rys, so hy vat baie sout. Dan het ek hier egg yellow, en 'n klein bietjie ingooi. Julle weet die egg yellow is potent, as hy net wil uitkom eendag, as hy net so bietjie, net so bietjie. Dan kom ons nou terug. Ja, en moet jy worry oor die nie, is mami se pot. Ek gebruik mami se pot nou. Ja. Ja, right, nou ons rys is seker so 80% gaar, né? So ek gaan nou in met my gesteamde aardappeltjies in die microwave gesteam het. Kyk hier, ek wil julle wys. Ek gaan nou breek. Hoe? Hy gaan nou net hier bo. Ek gaan nie vir hulle baie roer mos nou nie. Of hulle net so los, net so 'n paar aardappeltjies ingesit. En mense sê ons oor die aardappeltjies nie afdoen nie. Ons gaan weer toemaak en dan kom ons weer terug wanneer hy klaar is. Laat julle, ek het nou vergeet om te record nie, maar ons het kos is klaar. Ek lig het nou net op. Aardappeltjies lê nou onderin. So ja. Hy gaan nou staan. Bietjie droog kom. Tot skeptyd toe. Sal dit klaar afsit. Hulle moet lekker eentjie los met mekaar.